1 Johannes hoofstuk 1 Van die begin af was hy daar. Ons het homself gehoor. Ons het hom met ons eie oë gesien. Ja, ons het hom gesien en met ons hande aan hom geraak. Hy is die woord, die lewe. Die lewe het gekom. Ons het hom gesien en 'n getuie daarvan. En ons verkondig aan julle die ewige lewe wat by die Vader was en aan ons geopenbaar is om wat ons gesien en gehoor het verkondig ons aan julle sodat julle aan ons gemeenskap deel kan hê en die gemeenskap waaraan ons deel het is die met die Vader en met sy seun Jesus Christus dit skryf ons sodat ons blydskap volkome kan wees dit is nou die boodskap wat ons by hom gehoor het en aan julle verkondig god is lig en daar is geen duisternis in hom nie. As ons beweer dat ons aan hom deel het en ons lewe in die duisternis lê ons en handel ons nie volgens die waarheid nie. Maar as ons in die lig lewe soos hy in die lig is, het ons met mekaar deel aan dieselfde gemeenskap en reinig die bloed van Jesus, sy seun, ons van elke sonde. As ons beweer dat ons nie sonde het nie, bedrieg ons onsself en is die waarheid nie in ons nie. Maar As ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig. Hy vergewe ons ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. As ons beweer dat ons nie gesondig het nie, maak ons hom tot 'n leienaar en is sy woord nie in ons nie. 1 Johannes hoofstuk 2. Dit skryf ek aan julle, my liewe kinders, dat julle nie moet sondig nie. En as een van ons sondig, ons het Jesus Christus, die regverdige, as ons voorsprak by die Vader hy is die versoening vir ons sondes en nie net vir ons sondes nie maar ook van die van die hele wêreld as ons die gebooie van God gehoorsaam weet ons daaraan dat ons hom ken iemand wat sê ek ken hom maar nie sy gebooie gehoorsaam nie is 'n leienaar en die waarheid is nie in hom nie wie sy woord egter gehoorsaam en hom het die liefde van God werklik sy doel volkome bereik. Hieraan weet ons dat ons in hom is. Wie beweer dat hy in hom bly, behoort self ook te lewe soos Jesus gelewe het. Geliefdes, dit is nie 'n nuwe gebod wat ek aan julle voorskryf nie, maar 'n ou gebod wat julle van die begin af gehad het. Die ou gebod is die boodskap wat julle gehoor het. Doch is dit ook 'n nuwe gebod wat ek aan julle voorskryf. Dat dit werklik so is, is te sien in Jesus en ook in julle, want die duisternis is aan die verbygaan en die ware lig skyn alreeds. As iemand beweer dat hy in die lig is, maar hy haat sy broer, is hy nog steeds in die duisternis. Wie sy broer liefhet, bly in die lig en daar is niks wat hom laat struikel nie. Maar wie sy broer haat is in die duisternis en lewe in die duisternis en weet nie waar hy gaan uitkom nie omdat die duisternis hom blind gemaak het. Ek skrywe vir julle liewe kinders omdat julle sondes vergewe is in die naam van Jesus. Ek skrywe vir julle vaders omdat julle Jesus ken wat van die begin af daar was. Ek skrywe vir julle jongmense Omdat jy die bose oorwin het. Ek het vir julle geskrywe, kinders, omdat jy die Vader ken. Ek het vir julle geskrywe, vaders, omdat jy Jesus ken wat van die begin af daar was. Ek het vir julle geskrywe, jongmense, omdat jy sterk is en die woord van God in jou bly en jy die bose oorwin het. Moenie die sonnige wêreld en die dinge van die wêreld lief hê nie. As iemand die wêreld liefhet, is die Vader se liefde nie in hom nie. Die wêreldse dinge, alles wat die sondige mens begeer, alles wat sy oë sien en begeer, al sy gesteldheid op besit, kom nie van die Vader nie, maar uit die wêreld. En die wêreld met sy verleidelike dinge gaan verby. Maar wie die wil van God doen, bly ewig lewe. Kinders, dit is die laaste uur. Hulle het gehoor dat daar 'n anti-Christ kom en daar is nou reeds baie anti-Christe. Daaruit weet ons dat dit die laaste ure is. Hulle het wel uit ons geleedere voortgekom, maar niemand van hulle was ooit werklik een van ons nie, want as hulle werklik van ons was, sou hulle by ons geblei het. Dit moet duidelik word dat geen een van hulle werklik een van ons is nie. Julle is egter deur die Heilige Gees gesalf en julle ken almal die waarheid. Ek skryf nie vir julle omdat julle nie die waarheid sou ken nie. Maar juist omdat julle dit ken en weet dat daar geen leuen uit die waarheid voortkom nie. Wie is die leienaar anders as hy wat nie wil erken dat Jesus werklik die Christus is nie? Hy is die anti-kris. Hy wat nie die Vader en die Seun wil erken nie. Wanneer die Seun erken nie verwerp ook die Vader. Wie die Seun erken, erken ook die Vader. Wat julle betref, wat julle van die begin af gehoor het, moet in julle bly. As wat julle van die begin af gehoor het in julle bly, sal julle ook in die Seun en in die Vader bly. En dit is wat die Seun in ons beloof het, die ewige lewe. Dit wat ek aan julle geskrywe oor die mense wat vir julle wil mislei wat julle egter betref die gees waarmee hy julle gesalf het bly in julle en julle het niemand anders nodig om julle te leer nie sy gees leer julle alles en wat hy julle leer is die waarheid en geen leuen nie ja soos hy julle geleer het moet julle in hom bly en nou liewe kinders julle moet in hom bly sodat ons almal niks te vrees sal hê wanneer hy kom nie en by sy wederkoms nie beskaamd voor hom sal staan nie aangesien julle weet dat hy regverdig is weet julle ook dat elkeen wat regverdig lewe 'n kind van God is 1 Johannes hoofstuk 3 kyk watter groot liefde die Vader aan ons bewys het hy noem ons kinders van God en ons is dit ook en die wêreld ken ons nie omdat dit hom nie ken nie. Geliefdes, ons is nou reeds kinders van God. Dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie. Maar ons weet dat wanneer Jesus kom, ons soos hy sal wees. Ons sal hom sien soos hy werklik is. Elkeen wat hierdie verwagting in verband met hom koester, hou homself rein soos Jesus rein is. Elkeen wat sonde doen, oortree die wet van God. Sonde is immers oortreding van die wet van God. Jy weet dat Jesus gekom het om die sondes weg te neem en daar is geen sonde in hom nie. Iemand wat in hom bly, hou nie aan met sondig nie. Iemand wat aanhou sondig, het hom nie gesien nie en ken hom nie. Liewe kinders, moenie dat iemand julle mislei nie. Wie regverdig lewe, is regverdig soos hy regverdig is. Wie aanhou sonde doen, behoort aan die duiwel want die duiwel hou van die begin af aan met sondig. En die seun van God het juist gekom om die werk van die duiwel tot net te maak. Iemand wat 'n kind van God is, doen nie meer sonde nie, omdat die gees van God in hom bly. En hy kan nie meer sondig nie, omdat hy uit God gebore is. Hieraan is dit duidelik wie die kinders van God en wie kinders van die duiwel is. Iemand wat nie regverdig lewe nie en nie sy broer liefhet nie, behoort nie aan God nie. Dit is immers die boodskap wat jy hulle van die begin af gehoor het. Ons moet mekaar lief hê. Moenie so skain wees nie. Hy het aan die bose behoort en het sy broer vermoor. En waarom het hy hom vermoor? Omdat sy eie dade sleg was en sy broer sin reg. Breurs, moenie verbaas wees as die wêreld jy haat nie. Ons weet dat ons klaar uit die dood na die lewe oorgegaan het want ons het ons broers lief Wie nie lief het nie bly in die dood Elkeen wat sy broer haat is 'n moordenaar en hulle weet dat geen moordenaar die ewige lewe in hom het nie Hieraan weet ons wat liefde is Jesus het sy lewe vir ons afgelê Ons behoort ook ons lewens vir ons broers af te lê die arse besittings het en sy broers sien gebrek lê maar geen gevoel vir hom het nie hoe kan die liefde van god in hom wees lieve kinders ons liefde moenie net woorde en lippetal wees nie maar moet met die daad bewys word en dan in opregtheid hierdeur kan ons ook te wete kom dat ons aan die ware god behoort en kan ons ons gewete voor hom tot rus bring as ons gewete ons veroordeel God is groter as ons gewete en hy weet alles. Geliefdes, as ons gewete ons nie veroordeel nie, het ons vrymoedigheid om na God te gaan. En wat ons vra, kry ons van hom, omdat ons sy gebooie gehoorsaam en doen wat hy goedvind. En dit is sy gebod. Ons moet in sy seun Jesus Christus glo en ons moet mekaar lief hê ooreenkomstig die gebod wat hy ons gegee het. Vir sy geboye gehoorsaam bly 'n god in god en god in hom. Hieraan weet ons dat hy in ons bly. Hy het ons sy gees gegee.